Skryf in Afrikaans 2025, algehele jeugwenner van die gedigte afdeling. Ink, uit die pen van Madeleine du Plessis. Ink is net die trane van ons hart wat sê hoe ons voel wanneer ons oë so brand. Ink loop uit my pen. Ek skryf die enigste woorde wat ek ken. Die papier ontvang my trane in die donkerste diep van daardie laat aande. Ink is net die trane van ons hart. Gevoelens weggebêre aan die binnekant. Ink is die soutwater van ons pyn. Ek gebruik dit om my hart se woorde te maak rym. Ink is die huil van ons hart, die wond, en ink die verband.